Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by Oordenking. Ek is bly jy het weer ingeskakel. Ons kyk nog steeds na Paulus se briewe en vandag 'n stukkie wat jou miskien gaan bietjie laat regop sit en laat besef, dinge is nie altyd soos wat ons dink dit is nie. Romeine 6 vers 12 tot 13. Hy sê: "Julle moet dus nie langer toelaat dat die sonde julle aardse lewe beheer nie. Moenie toegee aan sy verleidelike begeertes nie. Julle is betrokke in 'n geestelike oorlog. Moenie langer julle liggaamlike vermoëns as wapens van ongeregtigheid vir die sonde beskikbaar stel nie, maar stel julleself voortdurend vir God beskikbaar, omdat julle uit die dood weer lewendig geword het. Stel al julle liggaamlike vermoëns as wapens van geregtigheid tot God se beskikking." Wow, ek en jy is in 'n oorlog. En jy dink miskien nee, ons bly nie in Sirië nie, jy hoor nie bomme nie en al hierdie goed nie. Ons is in 'n geestelike oorlog. En ek en jy dra die vlaggie en die banier van ons as kinders van God, so glo my, ons is in die voorste ry van hierdie oorlog, want die duiwel haat God. Maar hoe gaan hy vir God seermaak? Hy kan God net bykom of probeer bykom deur sy kinders seer te maak. Dit is soos 'n ou maffia fliek wat die slegte ou, hy gaan maar en hy begin die mense se kinders by hulle skool afneem of hulle ontvoer en dis wat die duiwel probeer doen. Hy probeer met ons liggame, met ons denke, met ons dit wat ons doen, probeer hy God se hart seermaak en God seermaak. En ek en jy kan kies wie wil ons vir wie wil ons beklei? Wil ek my liggaam aanwend as 'n wapen vir God teen die duiwel? Of laat ek maar net sonde in my lewe toe en gaan ek maar net aan met my ou gewoontes? Ag, want dit is nie so erg nie. Al wat jy doen is jy's 'n wapen vir die duiwel, want hy gebruik jou en my dan teen ander kinders van God en hulle kry seer. So kies vandag. Ons is in 'n oorlog. Dit is 'n feit. Of jy nou wil weet of nie wil weet nie, en dit gaan nie oor hoe oud jy is nie. Dit gaan nie oor hoe jonk jy is nie of jy nou eers op skool is of al afgetree het nie. Hierdie gaan ek en jy is deel van 'n geestelike oorlog en jy moet kies: gee vandag jou liggaam as wapen vir God of gee hom maar net, laat jy maar net toe dat die duiwel jou misbruik en gebruik as 'n wapen teen ander kinders van God. So kom ons bid saam hieroor en laat ons besef, maar ek wil vir God beklei. Ek wil vir hom my liggaam gee en mag sy lig my liggaam tot beskikbaar wees vir hom om te gebruik. Kom ons bid saam. Here, gebruik my. Gebruik elkeen van ons as wapen teen die aanvalle van die duiwel. Here, om ander kinders van U te help, om ander kinders van U te beskerm. Dat ek nie 'n klein sondetjie, net 'n gewoontetjie noem of ag, dis darem nie so erg soos daai een nie. Dat ek net regtig klaar maak met dit, want elke ding waar ek die duiwel toelaat, gaan hy my liggaam gebruik om ander seer te maak en ek wil dit nie hê nie. Ek wil aangewend word vir U. En mag my liggaam 'n wapen wees vir U, 'n wapen wat restaurasie bring, 'n wapen wat genesing bring, 'n wapen wat liefde uitdra in hierdie wêreld. Here, gebruik my. Gebruik elkeen van ons wat vandag hierna luister. En ons gee opnuut weer ons liggaam, ons siel, ons krag en verstand tot eer en verheerliking van U naam. Ons dankie dat U ons wil gebruik en deel maak van U wonderwerke. Ek bid dit als in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy deel is van God se weermag en mag ons gaan en vandag namens hom beklei en saam met hom beklei. Lekker dag, totsiens.